Nou, ek dink almal weet teen die tyd dat Senator Lindsey Graham, Republican, Saterdag aand oorlede is daar by sy huis. En dit is 10 to 1 sal uitkom in die week. Hartaanval, burst aorta, iets in sy hart was nie reg nie, wat veroorsaak het dat hy oorlede is. En soos dit maar soos gewoonlik is, kom die conspiracy theorists weer uit en jump uit met al hulle conspiracies. Skaars ure nadat hy dood is, is die eerste conspiracies uit, en nie net een nie, sommer 'n hele paar verskillendes. Dit wys jou net hierdie ouens, hierdie conspiracy theory nuts. Nut cases, dis wat ek hulle noem. Volgens hulle is daar niks verkeerd in die wêreld nie. Alles wat verkeerd gaan, is altyd 'n conspiracy. Eerste conspiracy wat uitgekom het, hy is vergiftig deur een of ander adversary, miskien Iran, miskien Rusland, miskien Israel nogal. So daai conspiracy het klaar wêreldwyd gesprei. Volgende ene, hy is doodgeskiet in Oekraïne met 'n strike van Rusland af. Daai conspiracy het ook al ver gesprei. Ander conspiracies, ja, maar hy is miskien geattack deur een van hierdie lande, hierdie Iran of Rusland of so een van daai lande teen wie hy opgestaan het en sanksies gesit het en so aan. Maar selfs Israel, ons grootste bondgenoot, het hom ook uitgehaal, die Mossad. Nou jy sien nie, dis die probleem met julle conspiracy theorists. Elke liewe keer is iets gebeur, dan is daar 'n conspiracy agter. Elke keer. As jy nou net by een of twee conspiracies gehou het, dan kan dit begin ouens dink, "Ey, dit kan miskien waar wees." Maar elke liewe keer as iets gebeur, kom julle met hierdie goed uit. Ek weet nie hoe julle dit uitdink nie. Hierdie far-fetched dinge. En so dit raak nou lagwekkend al. So jy verloor al julle credibility as jy moet dit uitkom. Die grootste een van al die conspiracy theories obviously was 9/11 gewees, wat al so ver gedebunk is. Maar daai selfde mense kom nou uit met hierdie tipe conspiracies. So wees nou maar geduldig. Wag nou maar die week en kyk wat kom die coroner se report uit en kyk wat dit is. En as jy dink hulle kan mos tog hulle lieg vir ons oor sy dood, wie's die hulle ook al? Dan verstaan jy regtig nie wat in Amerika aangaan nie. Regtig nie. Want as die Republicans nou kan mos tog lieg oor sy dood, as jy dink die Democrats gaan hulle bek hou daaroor, dan het jy geen clue wat hier aangaan nie. As die Democrats lieg daaroor en jy dink die Republicans gaan stil bly, het jy geen clue wat hier aangaan nie. Baie baie naïef. So julle conspiracy theorist, give it a break, man. Julle het te veel conspiracies vir elke ding. En die een is meer lagwekkend as die ander een. Cheers.